En ek staan nou hier by die hof, ek is nou besig om die goed uit te sort, die mense se folders vir die parcels en so. Maar en so ek kon net die hoë gepraat het, die mense het so vir my message. Het ek connections vir eentjies en waar is die eentjies? Waar moet ek eentjies kry? Ek vraag ek nou vir julle. Ek het die eentjies en ek kan nie kry nie. Wat die connections het ek kan nou, is ek kan nou een gangster. Wat connected is of whatever, ek weet die, ek het die. I am a ward counselor, mense. Chantal wat nog nooit vir my gegroet het die. Mensen dan nou vir my ook nou het ek die eentjies. Sê ek my kind, ek is jou light nie, ek het die eentjies jou op. In die nachten, en Lydia en ander daar so harig had gewissen en gemaakt, nou sê nie vir ander mense, maar keer nie. Sê dan nou net so, het ek die eentjies, ek het die, ek het die. Waar moet ek kry? Ek sal klaar ook nou om te kry. Weet jy, my nerves is klaar, die kinders sal dik van my, ja, die mense sal moeg van my, want ek skel so my enige ding. Daar is die op vir my message, nog nooit so baie message, my liever kry nie. Jere, was my birthday. Toe kry ek so baie messages, soos ek nou kry nie. Die phone calls, jylle was so steeds om jylle airtime, maar nou weet jylle van phone. Ek het die. Ek wil kry nou net end. Anyway, sien vir jylle. Right, Cathy, are you ready, darling? You're gonna do this! Come on! Let's start the car! Okay. Woo! Oh, no, I can't do this. No, it's nothing! I can't do Try this! It again. I can't do this, no! Cathy, come back! No! Yo, mommy, I can't be doing, man. Okay, cool, let me see. Come. Asso, kom ons gaan. Try weer. Okay, nou sit jou kar. What the fuck vang jy aan? Jy gaan my kar breek. What? Nie, mami, ek gaan dit doen, mami. Nee, klim uit my kar uit. Jy gaan my kar stikken maak en jy weet nie, my kar is duur, klim uit. Jy kan dit, Sasha. Jy is daar uitgevat. Dan doe ek jy ran. Wat is ran toe? Is het? Het jy al die kamer schoon gemaakt? Ek sal het doen wanneer die huis toe kom. Oh, nou gaan. Dank je, mami. Nee, gaan. Waar doe ek jy? Wat is ran toe? Niet gesê het, jy kan gaan. Mami het nou net gesê. Nee, ek het net niks uit gesê nie. Mami het nou net gesê. Jy gaan nergens sien. Gaan maak jy kamer skoon. Nee, mami. Gaan maak jy kamer skoon. Die whiteys kan ek doen wat hulle doen. Ja, jy is die whiteys.